so vreemde kliniese omstandighede wat de mens hier is, en met maskers en sociale afstand, en toch is het zo lekker om elkaar weer te zien. Maar dit is voor mij goed om voor jou te zeggen dat Jezus niet masker dra als het bij ons komt. Jezus handhaaf niet sociale afstand met ons. Jezus is nabij. En hij is hier. En daarom is het voor mij voorrecht om jou te groet in die naam van Jezus. Voor jou te zeggen, daar is voor jou genade en vrede. Amen. Dank je, medegelovige. Vrienden, ik wil graag vanochtend met jou praat oor verhoudings in die spervuur. Nou, voor mij is het een interessante ding wat die afgelopen ruk weer in die nuus is. En dit, jy het ook gezien met die verwijdering van standbeelden wat die afgelopen ruk recht oor die wereld plaasvind. Onder andere in New York en so en dit toe spoel het ook oor na Zuid-Afrika toe. Nou, daar is al een paar jaar dit ook aan die gang in Zuid-Afrika met Cecil John Rhodes se standbeeld wat verwijder is en so aan. Maar ook in hierdie afgelopen week word M.T. Stein se standbeeld daar by Koffsies moes verwijder en so aan. En dit is interessant, want ek weet, besef ons, as ons hieroor praat, moet ons baie genuanceerd praat oor, want dit is een baie gelaide onderwerp. En so om net die twee kante van die punt te belig, sal mens moet sê, die mense wat die kritiek uitspreek teenoor hierdie standbeelde, sal sê dat dit is massiewe standbeelde, dit is 'n heldeverering, maar die feit dat dit nie ooghoogte is, wat op die standbeelde opgerig word nie, maar hierdie massiewe standbeelde maak, asof hierdie, of het skep die indruk, asof hierdie persone wat uitgebeeld word, nooit foute gehad het nie, asof hulle waarlik foutloos was en geen blinde kolle gehad het nie. En natuurlijk weet ons, soos wat die geskiedenis verloop, en mens die rijkdom het van retrospect, kan jy terugkyk en sê, okay, daar was ons beslis ook foute binnen hierdie persone, maar die standbeelde laat nie gesprek toe nie, dit communikeer een eenzijdige beeld van die geskiedenis. Maar aan die andere kant is mense wat teen die verwijdering van die standbeelde is, sê maar, joh jong, wat ons plaas, ons verstaan daar is, mens moet waak teen een eenzijdige oorvertelling van die geskiedenis, maar is het nodig om het te vandaliseer? Kan een mens nie bykomende gesprek innooi hierop nie? Is het regtig nodig om een deel te maak, asof een deel van die geskiedenis net uitgesny moet word? Dit voel daarom ook so bankrot. En soos wat hierdie gesprek aangaan en hierdie twee punte op mekaar, of hierdie twee pendulum kante van die debat op mekaar skree, voel het of mense mekaar minder en minder hoor. En miskien is dit die essentie van die probleem. Die essentie van die probleem is dat ons baie sukkel om na mekaar te luister. En ons is goed daarmee om goed uit context te haal, en nie meer dit te sien binnen in die context waar binnen dit hoort nie, want die context kleur die gesprek toch. En miskien is die grootste probleem binnen hierdie geval, dat ons is baie vinnig om te spring en afleidings te maak. Jy weet soos wat ons in Engels sal sê, he jumped to a conclusion, en dit lyk vir my, dit is wat binnen hierdie spervuur plaasvind. Nou die gesprek oor die standbeelde is eintlik vir my net 'n prototype van dit wat ek en jy beleef in ons alledaagse lewe. Ek en jy kom in ons alledaagse lewe met in ons gewone menseverhoudinge voor presies dieselfde probleem te staan. En dit is dat ons is geneig om te vinnige afleiding te maak, wat die ander persoon bedoel, of wat die ander persoon gesê het, en die gesindheid waarmee dit gebeur het, en dan baie keer wip ons onself, of ons vererg onself, en ons sukkel om te luister in mekaar, en ons sien goeders nie in die breër context nie. Al context wat vir ons geld, is my eie context.
En ons allemaal doen dit, of so denk ik, ik doe het definitief. Dit komt verschrikkelijk bij met mijn oor, dat ik rij voorbij iemand en ons is amper eerst op mekaar en dan herken ik die persoon eerst, ik waai, maar die persoon waai niet terug nie. Vooral nog met een masker. Herken hulle my dalk nie eers nie. En ek begin denk, ek denk die persoon is kwaad van my. Miskien het die persoon een probleem met my, oor iets wat ek gedoen het, of wat, ek wonder, wat is die, miskien, weet, en dan begin my gedagtes. Of jy hoor, die en daai ene het een partijkie saam, en hulle daai ene genooi na die partijkie, of daai ene genooi, om saam iets te gaan, saam te gaan kuier, of saam vir een naweek weg te gaan, maar hulle het ons nie genooi nie. Nou wonder ek. Miskien hou hulle nie van ons, miskien is ons nie vriende nie, miskien hou hulle nie van ons vriendskap nie. Of jy los een boodskap en die persoon kom nie terug na jou toe nie, en jy denk, joh, miskien wil hulle vir my een koue behandeling gee. Ons doen dit kort. Ons spring en maak gevolgtrekkings in die lewe. Te vinnig. En dit versuur mensenverhoudinge. Dit maak dat jy so wrevel in jou hart begin opbou teenoor hierdie ander persoon. Totdat jy hom of haar vir die eerste keer weer sien en kan sit en praat en dit ontloont. Weet jy, in die Bybel is daar hierdie prachtige verhaal wat juist dit belig. En ek geniet het so om te sien hoe die Bybel een mooi, prachtige lig werp op hierdie verskynsel dat mense te vinnig een afleiding maak. Te vinnig gebeure interpreteer aan die hand van hulle eie context, net hulle perspektief wat hulle daarop het. En ek moet het vir jou, vir hierdie story vir jou vertel. Dit gebeur in Joshua 22. Nou wat daar gebeur is dat die Israëlieten trek nou uit Egypte uit en hulle is al reeds 40 jaar moes nou in die beloofde land, in die woestijn rondgeswerf en hulle is nou bezig om binnen in die beloofde land in te trek. En toe hulle in die beloofde land intrek, en onthou nou, die Israëlieten bestaan uit 12 stammen uit, toe word die beloofde land vooruitskouend al reeds opgedeel onder die 12 stammen en hulle sê, hierdie stam sal dit kry en daai stam sal dit kry en so aan. En die eerste grondgebied wat hulle begin inneem, behoort toe en word toegeskryf aan Ruben, die stam Ruben, en Gad hulle. En weet jy man, hulle oorkruis toe die Jordaan maar hulle, en om die land verder te gaan inneem, maar hierdie twee stamme, hulle sê van hulle kant af, en die volk vrou ook van hulle kant af, moet ons nie nou alleen los dat net die oorige 10 stamme die land verder inneem, nie kom saam, en hulle sê, het is ons eer, het is vir ons een saak van eer, om saam te trek, en saam die land te help inneem. En die stamme, die 12 stamme beweeg as een verenigde front, deur die beloofde land, en neem die land in, en so, en toe hulle nou op een gegeven punt is, toe sê Joshua vir die twee stamme, wat aan die ander kant van die Jordaanrivier sou gaan woon, toe sê hy vir hulle, dit lyk vir my, ons is op een stadium nou, wat ons is nou reg. Ons is genoeg ingegrawe, ons is genoeg gevestig, julle kan teruggaan na julle grondgebied toe. Gaan in vrede, gaan neem dit in, gaan bewoon dit, gaan bewerk daai gebied, en dankie vir julle hulp. En die twee stamme sê, vreeslik dankie, ons gaan terug na ons vrouens en ons kinders en so aan toe. En hulle beweeg terug, en die probleem is, die twee stamme was skaars weg gewees. Dan vertel Joshua 22 vir ons, dat toe kom daar nuus by die oorige 10 stamme, dat hier die twee stamme het een altaar gaan staan en bou. Nou dit klink nie vir ons na een erge ding nie, maar dit was verskriklik. Die Israëlite was net toegelaat om by een altaar een offer te bring. En dit is by die altaar van die tent van die tabernakel, wat by hulle was, wat by hierdie 10 stamme was. So as hulle een altaar gaan bou, dan beteken dit, hierdie twee stamme is nou op pad, en hulle kan het nie glo nie, hulle was nou nog by hulle, toegewyd aan die Here, maar nou gaan staan hulle
gaan bou hulle een altaar om aan afgode te dien. En selfs as het nie vir is om afgode te dien nie, hulle mag nie op hulle eie aanbid nie. Dit gaan een verbrokkeling van die volk teweeg bring as elke stam op sy eie plek offer bring. En natuurlijk is die groter prentjie wat waarna toe die een wys, daar moes een centrale plek gewees het om offers by te bring, want honderde jare later sou Jesus daai een offer in Jerusalem gebring het. Nee, en so dis die dieper betekenis ook van hoekom maar net een plek moes wees waar die offers gebring word. Maar noodlus om te sê, hierdie 10 stamme is ewig ontsteld. Ewig ontsteld. Kort tevore was daar een incident by Peor, waar die volk afvallig geraak het en nie in hulle toewijding aan die Here verslap het en afgode gedien het en so, en die toren van die Here het ontvlam en die volk is gestraf daaroor. En so onmiddellik sê die volk, hierdie gaan maak dat die Here woedend gaan wees vir ons. Die Here se toren gaan ontvlam en hy gaan, as ons nie optree teenoor daai twee volke, ag daai twee stamme wat nou hulle eie weg gaan en weer gaan afgode dien en so nie. As ons nie gaan optree nie, dan is ons net so skuldig. En dan gaan die Here ons uit hierdie beloofde land uitsit. Ons moet teen hulle gaan oorlog maak. Bloed moet vloei. Hulle moet boet vir dit wat hulle gedoen het. Die ouens maak hulle klaar vir oorlog. Bloed moet vloei. Ja, die teks sê nie vir ons precies wie se idee was dit nie. Maar iemand daar het die nuchterheid van verstand om te sê, hoorie so, ouwens, net voordat ons gaan oorlog maak, kom ons hoor net gegou eers by hulle. Wat is die eintlike rede, hoekom het hulle hierdie altaar gebou? En hulle vat toe Pinhas, en Pinhas was die seun van die priester, met ander woorde, van die hoëpriester, so hy was met ander woorde self een priester, en sou ook die belangrike die opvolgpriester geword het, so hy is die priester, en toe vat hulle die 10 stamme, het elk een volksleier gehad, en hulle vat die verteenwoordiger van elk een van die stamme, so hulle vat die 10 volksleiers, saam met Pinhas, en hulle is voort na die ander twee stamme toe. En die ander wat by die huis bly, jy moet hulle net terughou, hulle hande is al op die swaard, en hulle is al net gereed om te gaan oorlog maak. Pinhas hulle kom by die twee stamme en sommer met die intrapslag sê hulle vir hulle, wat het julle besiel om 'n altaar te gaan staan en bou? Wil julle ons almal se dood veroorsaak? Wat het julle besiel? Hier moet boete gedoen word. Want julle het gesien wat by Peor gebeur het en ons kan het nie so laat nie. Die verstommende reaksie is wat ons dan kry in Joshua 22. Ek wil het graag vir jou lees. Joshua 22 sê vers 21 dan, die mense van Ruben en Gad, die halwe Manasse stam, het vir die hoofde van die Israelitiese familiegroep gesê, die Here alleen is God. Die Here alleen is God, twee keer. Hy weet, en Israel moet weet, as dit in verset en ontrouw teen die Here was, dan moet julle ons vandag nie spaar nie. Of ons vir ons altaar gebou het om die Here te verlaat en daarop brandoffers, graanoffers en maaltydoffers te bring, dit sal die Here self vasstel. Hulle sê, die Here ken ons harte. Ons gaan nou vir julle sê, hoekom het ons gedoen wat ons gedoen het, en hy self sal ons harte deur toets. Hy sê, vers 24, nee, dit was uit kommer dat ons dit gedoen het. Ons het gedink, môre oormôre sê julle nageslag dalk vir ons sinne, wat het julle te doen met die Here julle God, met die Here God van Israel? Die Here het 'n grens gestel tussen ons en julle, die Jordaan. Julle het nie 'n deel in die Here nie. En so sou julle nageslag ons sin kon verhinder om die Here te dien. En ons het toe gedink, ons moet vir ons die altaar bou, nie vir brandoffers of ander diereoffers nie, maar as 'n getuie tussen ons en julle, tussen ons nageslagte, dat ons die diens aan die Here by sy heiligdom sal uitvoer met brandoffers en ander diereoffers en ons maaltydoffers, en dat julle nageslag nie later vir ons en sal sê, julle het nie deel in die Here nie. En die gedeelte sluit dan af
heel laaste vers van hoofdstuk 22, sluit af. Die mensen van Ruben en Gad het die altaar een naam gegeven en gesê, hij is die getuie tussen ons, dat die Heere God is. So wat baie interessant is, is hier die twee stammen, het toen nooit hier die altaar gebouw met die motieven om afvallig te raak en afgoede daarop te dienen. Hulle het nie het gebouw om offers vir die Heere te brengen. Hulle het bloot gebouw as een replica van die altaar wat bij die, die tent van tabernakel moest dien. Zodat die 10 stammen zijn nageslag niet in jare toet, wanneer geschiedenis uit zijn context gehaal word, na hulle toe gaan en sê, julle bly aan die kant die Jordaan. Wat is julle van ons? Julle het glad niet deel aan die, om die Here te dienen. Dan zou hulle na daar die replica kon kyk en sê, nee, hier die twee stammen is deel van Israël. Hulle het 'n band tussen ons en hulle. En so dit moest suiwer net als een replica gedien het. Bloed zou gevloeid het die dag. Als die stammen niet eerst naar elkaar geluisterd het nie. Die stammen niet net eerst uitgevind het wat het gebeur nie. En het is een prachtige verhaal van die gevaar en die realiteit van hoe makkelijk ons spring en afleidings maak. Te vinnig optree. Goed te persoonlijk opneem. En als ik nou denk aan, als ons kan wenke gee vir ons, wat so in die spervier van verhouding staan, dan denk ik eerste wenk wees wat ek sal sê, en ek praat nou met Natie vanochtend, met myself, wees bedacht op dat jy afleidings maak. Ek wil eindelijk sê, moet nie afleidings maak nie. Maar ek weet, ek gaan nie self eers by die raad kan bly nie. Dit is net te natuurlijk. Dit is asof ons gemaakt is om optrede van ander mense te interpreteer. En dan neem jy dit persoonlijk. So gegeven die feit dat ek weet, ek self nie eers gaan hou by die ding, by die, moet nie afleidings maak. Ek sê ek eerder net, wees bedacht op dat jy dit doen. Wees bedacht op dat jy dit pas op. Onthoud dit. As iemand iets doen en jy trek het vir jouself aan, jy neem aanstoot of jy voel seer gemaak, pas op. Pas op en weet, daar is een wesenlike kans dat jy is bezig om te oorreageer. Jy maak een roep op grond van net die perspektief wat jy het. Pas op nou. Een tweede ding is besluit om die beste van ander te glo. So wat die probleem is, as ons die afleidings maak, en iemand anders optrede te begin interpreteer vir onsself, nou, dan begin ons woorde in die persoon se mond te sit, hier in ons koppe. En ons begin die persoon se motiewe somme een oordeel oor te vel, want ons weet mos nou met wat se motiewe het hulle dit gedoen, en ons weet naderan wat is die gedagtes wat hulle in hulle koppe broei. Nou, en dan, dis asof, omdat jy nie in gesprek met die persoon is nie, word dit wat hier binnen jou gebeur, jy is bezig om een droog beeld te skep van hierdie persoon, en ons sê altijd, jy is bezig eindelijk om hierdie persoon naderhand te demoniseer. Jy is bezig om hierdie persoon een duivel van te maak. Hoe erg en hoe gemeen hierdie ander persoon is, dat hulle dit kon doen. Stop. Neem een tree terug, en sê vir jouself, ek het nie al die inligting nie. Ek het nie al die inligting nie. En ek gaan kies om die beste te glo van die ander persoon. Totdat ek al die inligting het. Wel, ek wens, dit is so, dat alle incidente wat met ons gebeur, net kon opgelos word met dit. Maar die probleem is, daar is gefeinste mense, daar is mense wat gemeen is in ons levens, met ons. En baie keer is dit wat mense ook aan ons doen of nie met ons doen nie, inderdaad, gebore uit gemeenheid uit. En die derde wenk het daarmee te maak. Die derde wenk sê, beweeg in sulke tye intentioneel nader. As jy voel of jy jouself wil wip en 'n tree weg wil tree, tree contra jou natuur op en tree eerder, tree nader.
in een tijd wat jij voelt, weet ik ga die persoon vir my, schrijf maar dan eerder een mooi brief. Als jy voel, weet je wat, ik wil net een gemene brief schrijven en vir hierdie persoon een kykie gee na wat in my hart aangaan, tel maar eerder die foon op en bel. Als jy dink, weet je wat, ek gaan hom bel en ek gaan hom choke en ek gaan vir hom sleg sê, maak maar eerder een koffieafspraak. Tree altijd nog een tree nader. Doen meer moeite als wat jou natuur vir jou sê om te doen. Want is in hierdie tijd wat ons nader tree aan mensen, eerder als wegtree, wat ons ook iets van Jesus laat vergestald in ons levens. Want dis wat Jesus gedoen het. Jesus is die ene wat voor ons die voorbeeld is. Hoe om op te tree teenoor mensen wat gefeinst en gemeen is. Dit het nie Jesus gestop om maar om te wip en weg te tree nie. Nee, allermins. Jesus het juist nader gekom, wetende vir dit wat op hom wag. En ek en jy, ek dink dit is waar volgelingskap van Jesus vir ons baie prakties raak. Is om te sê, ons volg Jesus ook in hierdie goed wat ons seer maak, wat vir ons erg persoonlik is, dat ons iets van hom modelleer, maar nie uit eie krag uit nie, dat ons iets van hom toelaat om deur ons te leef in die manier waarop ons ook met mense omgaan. Ons vier vanochtend nagmaal, en Herman, ek wil sommer vir jou nooi om vorentoe te kom, maar die nagmaal is deels juist dit. Ons vier in die nagmaal die belichaming van Jesus. Julle, en dis 'n massiewe, massiewe belangrike ding. As Jesus nie belichaam was nie, dan was hy net gees. En dan het ek en jy 'n God aanbid wat maar net soos al die ander wêreldse gode is. Doorver, een fiksie van ons verbeelding. Maar Jesus het gekies om belichaam te word, om mens te word, vlees en bloed aan te neem. En miskien is die intensiteit daarvan in een tijd soos hierdie nog meer vir ons van waarde, in een tijd wat ons vir mekaar sê, mense skadelik vir mekaar. Ons kan mekaar aansteek. Hou jou afstand. Werk met handskoene. Sit 'n masker op. En in hierdie tyd van pandemie, kom ek sê maar net, ek ondersteun dit heeltemal, ek wil nie teen dit gaan nie. Maar dis alles precies wat Jesus nie gedoen het nie. Jesus het nie afstand gehou van sy mense nie. Jesus het nie ons met handskoene hanteer nie. Hy het sy hande laat vuil maak, laat deurboor. Hy het nie 'n masker gedra nie. Hy was naby. 'N soen ver. 'N soen ver. Dis hoe naby Jesus aan ons gekom het en is nou nog. Deur sy gees, sy hier. En is het my wonderlik om vir jou te sê, medegelowige, ek en jy, ons aanbid nie 'n God wat ver is nie. Jy aanbid Jesus Christus, wat lief genoeg vir jou is, om 'n liggaam te kon aanneem, wetende wat het vir hom sou beteken. Sy liggaam sou gebreek word. Sy vlees sou geskeur word deur die spykers en deur 'n spies deur sy sy. Sy bloed sou vloei, sou afdrip teen 'n kruis, net omdat hy vir jou lief is.
En medegelowige ook wat luister en inskakel via die internet. Ons lees in Kolossense 2 vers 5. Paulus sê die interessante ding, hy sê, hoewel ek wens dat ek by julle kon wees, is ek deur die gees by julle. En die nagmaal is 'n vreemde ding, ons vier nie net die belichaming van Jesus nie, maar ons vier ook die belichaming van medegelowiges. Die feit dat ons in verhoudings staan met medegelowiges. En ons gebruik ons handjievol vandag hierso, gebruik nagmaal in die gees met elk een van ons lidmate, wat vandag saam met ons in die gees is, besig is om nagmaal te gebruik. Ek wil vir jou kans gee om die nagmaals elemente te nuttig en terwyl jy dit doen, word bewus van die waarheid dat Jesus Christus vir jou lichaam aangetrek het, naby gekom het. En dat hy ons help, deur ons leef, hoe om ook ons verhoudings wat ons sperf in die spervuur is, een tree nader te gee aan mense. Die gees van Kolossense 2 vers 5, dat ons in die gees by mekaar is. Wil ek vraag wat Herman vir ons, ons is allemaal hier te saam, is daai lied ook vir ons bedien vandag hierso. Jesus het naby gekom. Hy het naby aan jou gekom en hy is naby aan jou. Mag jy uitgaan in hierdie week en hom toelaat om deur jou te leef
ook in jou mensenverhoudingen. Amen. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me.